Jy het nodig om my fucking heeltemal 'n malle kant te ken en te like voor jy die rustige deel van my sal sien. Ja, ek is altyd besig. Ek het altyd energievlakke deur die dak. Maar ek hou dit so. Want as mense nie daai deel van my kan aanvaar nie, dan verdien hulle nie om die sag, rustige kant eers te leer ken nie. So, want dit is hoe ek die mense onderskei met wie ek my tyd wil deel. So as mense nie jou mal kant kan aanvaar nie, wie jy is nie, dan moet hulle glad nie ook die rustige kant van jou eers sien nie.